Hy het 'n mosterdsaad kom plant in my. Met sy woord het hy dit nat gelei en 'n sonstraal van liefde daaroor laat skyn. En die mosterdsaad word 'n lewensboom, gewortel langs 'n waterstroom en dra vrugte van geloof, liefde en hoop. En as jy my vra hoe ek staande bly in 'n stikkende wêreld rigting kry, dan kan ek bely, dis die mosterdsaad in my. En as ek so wonder hoe jy bly vertrou, in die donkerte steeds rigting hou, dan sien ek dit gou, dis die mosterdsaad in jou. Is daar 'n stormwind oor jou stormsee? Is jy bang jy sink? Gee die eerste tree na waar die meester van die weer op die water staan. Dit is nooit te laat om met jou berg te praat en uit te spel wat die woord vertel van die wat glo in die krag van die Here se naam. En as jy my vra hoe ek staande bly in 'n stikkende wêreld rigting kry, dan kan ek bely, dis die mosterdsaad in my. En as ek so wonder hoe jy bly vertrou, in die donkerte steeds rigting hou, dan sien ek dit gou, dis die mosterdsaad in jou. Die voedingskrag in die lewensbrood is die krag van die mosterdwoord. En as jy my vra hoe ek staande bly in 'n stikkende wêreld rigting kry, dan kan ek bely, dis die mosterdsaad in my. Oh, en as ek sou wonder hoe jy bly vertrou, in die donkerte steeds rigting hou, dan sien ek dit gou, dis die mosterdsaad in jou. Ja, as ek sou wonder hoe jy bly vertrou, in die donkerte steeds rigting hou, dan sien ek dit gou, dis die mosterdsaad in jou. Dan sien ek dit gou, dis die mosterdsaad in jou. Dan sien ek dit gou, dis die mosterdsaad in jou.